Dis Lokkie Fourie, hoof van Voorbereidingskool George. En ons het vandag besluit om Valentynsdag te vier deur die kindertjies net 'n pretdag te laat beleef. Ons leerdertjies het vanoggend almal skool gekom geklee in wit en rooi en pink. En vir 10 rand het hulle die geleentheid om 'n heerlike draairoomhuis of 'n sjaspapie te kan geniet. En verder bou ons met hierdie dag ook ons kinders leer om liefde te deel. En daarom het hulle 'n blikkie kos gebring. En hierdie kos het ons nou aan Watson's tehuis geskenk, sodat ons ook daar 'n verskil kan maak. Vir ons is dit baie belangrik dat ons kinders moet weet dat as ons het, ons dit nie ander kan doen. Baie dankie.